Hallo maatjies. So, hierdie week praat ons oor musiekinstrumente. Ken jy enige musiekinstrumente? Ja, daar is baie. Maar vandag gaan ons bietjie meer praat oor klaviere. Het julle geweet mens kry verskillende tipes klaviere? Jy kry 'n groot klavier, soos die. En dan kry jy 'n kleintjie. Jy het hom seker al in jou ouma se huis gesien. En het jy geweet 'n klavier gebruik pedale om op te trap, om ander geluide te maak? Wow! Nou, het julle ooit gehoor van Mozart? Ken julle hierdie liedjie? Nou, hy is een van die wêreld se bekendste pianiste. 'n Pianis is iemand wat se werk is om klavier te speel. Ja, jou werk kan wees om klavier te speel. Om musiek te kan speel op 'n klavier, het jy Dit is platmusiek note, soos nodig. hier goedjies. Soos hierdie. Hierdie is note. Nou dit gebruik ons wanneer jy enige musiekinstrument speel of sing. Soos hierdie koor van Pretoria. Maatjies, daar is baie tipes klaviere eintlik. So jy kry die gewone een wat ons nou net gesien het, dan kry jy ook 'n keyboard. Dis 'n elektriese ene. Dalk het van julle nog in julle huise van dit. Hy het krag nodig om te speel. Hy kan baie verskillende klanke maak en nie net die van 'n klavier nie. Wow! Kyk maatjies, hierdie is 'n orgel. Waar het jy al ooit 'n orgel gesien? Dink so klein bietjie. Dalk ja, op Sondag in die kerk. Daar is in elke kerk omtrent 'n orgel. Het jy gesien hulle het sulke lang pype. Daai pype maak die klank. 'n Orgel het 'n klaverbord, soos 'n klavier en 'n keyboard, en dan het hy pedale. 'n Persoon wat 'n orgel speel in die kerk word 'n orgelis genoem. Sy werk is om 'n orgel te speel. Nou, hulle is baie spesiale mense, want mens kry nie baie van daai mense in Suid-Afrika nie. Kyk bietjie hoe klink 'n orgel en hoe lyk dit om te speel. Maatjies, dan kry ons ook 'n konsertina. Jy al iewers 'n konsertina gesien? Dink bietjie. Almal like van 'n boerepompie. Ja, daai oom speel 'n boerepompie. 'n Boerepompie is 'n konsertina. Jesus, daar leer ons nou net iets. Hier op my stoep raak dinge pure plaas. Die honde wat huil, die konsertina wat raas. As. 'n Konsertina is soos 'n klavier, maar hierdie klavier moet jy met jou hande oop en toe maak. Jy trek hom oop, dan druk jy hom toe en soos wat jy hom toedruk, maak hy klank. Daar's lug, so blaas bietjie vir my. Nou dit is hoe hy klank maak. Dit is baie cool. En dan het hy knoppies hier langs die kant wat jy kan druk. 'n Bietjie trek, 'n bietjie in, 'n bietjie uit, en 'n bietjie uit. Laat die donkie long. Maatjies, dan kry ons 'n ander een. Hy word 'n trek klavier genoem. Nou hy is soos 'n groot konsertina en 'n klavier gemeng in een. So jy trek hom ook oop, maar hier langs die kant, kyk, kan jy speel op hom soos 'n klavier. Nou dit is baie interessant. Jy druk hom ook vir lig om uit te kom. Nou een van ons bekendste ouens wat dit gespeel het, was oom Nick Karstens. Kyk bietjie hoe speel hierdie oom 'n trekklavier. Nou maatjies, ek hoop julle het vandag baie geleer oor klaviere. Kom ons kyk gou weer watse klavier het ons gehad. Ons het 'n normale klavier gehad, 'n elektroniese keyboard klavier, dan het ons 'n orgel gehad, ja, en 'n konsertina en 'n trekklavier. Ja. Nou, ek dink jy moet bietjie vir jou mamma en pappa ietsie gaan vertel wat jy vandag geleer het. Bye maatjies, tot volgende keer. Tata.